Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Nou so om en by 2 uur vanoggend skrik ek wakker. En ek kan nie presies sê wat dit is wat my wakker gemaak het nie. En terwyl ek nou so lê en ek luister wat rondom my aangaan, is daar absoluut niks wat ek hoor nie. Dis doodse stilte. Jy kan 'n speld hoor val het. Hoor nie 'n ding nie. Ek probeer luister. Daar's nie 'n voertuig in die verte nie. Uiteraard is daar nie voeltjies wat chirp nie. Niks gebeur nie. Dit is dood, dood, doodstil. Ja, en nou gee dit vir my kans om bietjie lekker met die Skepper te gesels. En terwyl ek met hom so gesels, kom dit so duidelik tot my deur en die skrif sê, die eerste halfuur in die hemel gaan daar stilte wees. En nou ja, stilte is stilte, daar gebeur niks. Jy hoor nie 'n ding nie. Stilte. Maar dan daarna vir die volgende 1000 jaar gaan daar feesvieringe wees. En ek dink die stilte word dan verbreek, want die woord sê, die amens en hallelujas gaan soos donderslae weer klink deur die hemel, waar Jesus se naam geprys gaan word, waar sy naam groot gemaak gaan word. Die serafs gaan om sy troon staan en hulle gaan roep, heilig, heilig, heilig is die Lam van God. En ons gaan feesvieringe hê en ek dink daar gaan 'n hemelse koor wees en buite in die orkes wat daar gaan wees. Ek dink dit gaan 'n gloriefees wees. Ek kan nie wag nie. Dit gaan wonderlike, wonderlike, wonderlike tyd wees. Stilte gaan verbreek word en dan is die grootste partytjie van alle tye, nog nooit van gehoor nie. Die mooiste van alle mooi lê vir ons voor. Herlewingsgroete.